En ek praat met julle vanmôre, wat beteken dit as God my as 'n vriend wil hê? As God my as 'n vriend wil hê. En hy sê dit in sy woord 'n paar keer, hy wil ons sy vriend hê. Nou, daar's verskillende verhoudings wat ons 'n konnotasie met God maak. En die een is skepper en maker. Ons sien hom as ons skepper. Is hy, weet u dat u hier sit en asemhaal omdat hy jou skepper en maker is? Here en meester. Here my God, my meester. Dis so mooi, nie? Hy is ons regter. Hy gaan eendag, gaan hy sit en ons gaan voor hom staan en hy gaan sê, mooi so my getroue kind, of gaan weg van my af, ek ken jou. Dit gaan hy ook wees. Verlosser, dankie Here dat u my verlos het van my sonde en ongereg. Dankie dat u op die kruis gesterf het. Dis metodes en maniere wat ons vir God dankie sê. En dan sê ook ons Vader, en ek het al met u gepraat oor hom, God was ons Vader. En dan redder, ons redder. Hy red my van elke omstandighede. En die bewaarder van Israel sluimer op, slaap nie. Hy is my redder. Hy sal my altyd vir my deur. Dis die God wie ek kan bid. En daar's nog baie meer, hè. Daar's baie meer wat ons vir God kan sê. Maar 'n wonderlike waarheid wat God vir ons sê is, ek wil hê jy moet my vriend wees. Ek wil hê my vriend wees. In die tyd van Eden sien ons Adam en Eva het 'n innige vriendskap met God gehad. Nie rituele en seremonies en goeie nie. Hy het nie gesê, "Hey julle ouens, kom bietjie Adam en Eva, ons gaan nou 'n bietjie kerk hou nie." Hulle het net gehoor. In die windjie en in die blare wat ritsel en in die bome en hy hoor hulle, "Oh, Jesus is hier. Jesus is hier." Ons vriend is hy. Ons kan met hom gesels. Ons vind genot in hom. En hy vind genot in my. Hoor jy dit? Ek vind genot in God, maar hy vind ook genot in my. En na die sondeval gaan dit verloor. Dit wat Adam en Eva gehad het, gaan verloor. Wel 'n paar individue soos Moses en Abraham, God sê, dis my vriend. Want hulle het doelbewus 'n besluit geneem. Hoor jy, al is dit hoe swaar. Daar's nog nie 'n kruis gewees nie. Daar was nog nie oorwinning vir ons deur Jesus Christus nie. Maar ons gaan 'n besluit neem, ons wil God se vriend wees. En Abraham en Moses doen dit. En ook Dawid, God sê, hey, dis 'n man in my hart daai. Ek was op die Jesus hier. En voordat Jesus nog kom hierdie mense en hulle ervaar God se vriendskap. En toe kom God en hy skeer die gordyn 2000 jaar gelede, skeer hy die gordyn sodat ek en jy weer kan instap in die volmaakte plan van God. En dit wat Adam en Eva gehad het, wat verlore gegaan het, kry ons en ons stap in God se genadekamer en sê, "Hier is ek, die vriend Here." Amen. Die ou priesters moes doelbewus voorbereidings doen. Hulle moes hulle self kyk, hulle moes hulle inbid hoor en hulle moes op die ou en te tou aan die voet vasmaak, want as hulle daar kom en hulle was nie heeltemal reg nie, dan slaan die Here hulle sommer dood, nê, en dan trek die ander hulle uit. Dis nie meer daar nie. Jesus se genade werk en vir my en vir jou het moontlik gemaak om net in te stap. Enige oomblik van die dag kan jy by hom instap en sê, "Here, dit is ek. Dis ek kort al my." Is dit weer by julle? Romeine 5, wat sê dit so mooi, wat het God vir ons kom doen? Romeine 5 vers 10, want as ons, sê ons, sluit dit julle in, okay. As ons, terwyl ons nog vyande was, terwyl ons nog in sonde was, nee, met God versoen is deur die dood van sy seun, sê vir my veel meer, sal ons deur sy lewe gered word, nou dat ons versoen is. Sê ek is versoen met God. Ja, en nie alleen dit nie, maar ons roep ook in God deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening verkry het. Dat 'n magtige werk in elkeen van ons se lewe plaasgevind het, redding. Weet jy dit, broer en suster? Sê ek is special in die genade oog van God. Ja, prys sy wonderbare naam. Weet jy, daar's 'n lied wat sê, ek dink is meer in die NG Kerk gesing, maar ek dink al van ons in die AGS het ook gesing, my moeder sal seker my kan uitdra, wat 'n vriend het ons in Jesus. Hey, wat hou julle dit?
sê iemand dit gaan vir ons die woorde. Wie ken die woorde? Wat 'n voorreg dat ons alles in gebed van God kan vra. Wat 'n vriend het ons in Jesus. Is dit nie vir u wonderlik om hier vanmôre in hierdie kerk te sit en te weet, want weet jy, dis nie net sommer 'n beeldjie wat ek kan bid nie. Ek het 'n God wat ek kan bid. Ek het 'n Vader wat ek kan bid, maar ek het ook hom as 'n vriend vanmôre. Hy is hier by my en hy is vir my en vir u ewe lief. Kan jy dit glo? Maar hy's net so lief vir my as vir my. En hierdie vriend beteken nie sommer net 'n terloopse vriend nie. Dit beteken dieselfde as die woord strooi jonker wat by 'n troue. Daai ou wat daar by jou staan wanneer die Here jou vroutjie vat nie. Hy is mos 'n spesiale vriend. Jy deel jou geheime met hom. Dis daai vriend wat hy eintlik dit mee vergelyk. 'n Koning het ook vriende wat meer is as sy raadgewer. Die woord sê dat 'n koning is so hy het nabye kontak met hierdie vriende van hom. Hy het hulle direkte toegang tot hierdie koning en hulle deel vertroulike inligting. Dit is wat 'n vriend is. Jy gaan ons nou nie vir enige iemand jou diepste geheime vertel. Jy gaan vir daai vriend wat jy weet ek gaan vertrou. Daardie een het ek nog altyd dinge gedeel en nog nooit het dinge verkeerd uitgekom nie. Hy het dra net my liefde rondom. Is dit nie fantasties nie? Nou broer en suster, dat God my intieme vriend wil wees, is partykeer 'n bietjie moeilik om te verstaan nie. Want hierdie groot God wat alles gemaak het en soveel gedoen het vir die mensdom, het my hartstogtelike lief. En as ek nie by hom is nie, dan mis hy my. Kan jy dit glo? Hy mis my as ek nie by hom is nie. En daarom broer en suster, wil ek vir u so 'n bietjie verder vat en ek het vir u gesê die Here verlede Sondag het ek vir u gesê, u is so spesiaal vir die Here dat hy u gemaak het om nie net vir 90, 91 jaar om Henry te lewe nie, maar forever and ever and ever and ever. Hy het gesê, wie jy, my kind, as ek so lief vir hom het, altyd by my wees. Ek moet altyd by my wees. So dit is so kosbaar dat ons kan weet, ons God wil hê dat ons vir ewig by ons moet wees. Nou, ons gebedslewe en ons verhouding met ons God en met ons vriend moet 'n voortdurende gesprek wees. Jy sal nooit 'n innige verhouding met God ontwikkel as jy net eenmal in 'n week kerk toe kom. Jy hoor wat ek vir u nou vandag sê. En u hoor my hart want die Here praat met my die laaste tyd daaroor. Ons kan nie eenmal 'n week in die kerk ons sit en dink ons het 'n innige verhouding met God nie. En dan staan mense wat eenmal in 'n maand kerk toe kom of eenmal in 6 weke kerk toe kom. Hoe gaan jy ooit dit ervaar wat hierdie pastoor vir jou sê en 'n groot klomp mense saam met my ook beleef en ervaar? Jy kan ook nie elke dag wanneer jy nou sit miskien nou sê julle miskien hierdie pastoor is nou baie rof. Want laat ek vir u sê, jy kan ook nie 'n verhouding met hierdie wonderlike vriendie as jy eenmal 'n dag stilte tyd het. So nou sê ek eintlik, waar was toe nou val ek heeltemal uit die bus uit. Want ek kom net 3 maal 'n maand kerk toe en ek het net eenmal 'n dag of eenmal 'n week stilte tyd. Sê maar eendag of amen. Maar hierdie vriendskap word nie gedeel in die een keer wanneer jy jou kamer deur toemaak nie, want dit is wonderlik en die woord sê ons moet dit doen, nê. Maar hierdie vriendskap word gebou uit lewenservarings met hom die hele dag. En dit maak so 'n groot verskil. Dit maak dat ek elke dag daai wonderlike afspraak het, maar ek het aktiwiteite die hele dag. Ek het elke dag 'n gesprek met God aan die Petrus. Ek het elke dag 'n probleem wat ek vir hom sê, Here, ek wil hê u moet dit nou vir my hanteer. Weet julle wat nee? Ek het die voorreg. My seun koop altyd die beste tegnologie. En dan gee hy vir my die wat nou ouer is maar baie goed is. Is jy met my? So ek het 'n baie goeie Apple wat al oud is. Vir hom is dit al oud. En hy het nou 'n bietjie iets oorgekom en Johan het gesê, maar papa, ek het dit vir jou gegee, so ek wil betaal en ek gaan betaal oor R1000 om die ding te laat regmaak. En net 'n paar dae daarna is hy weer stuk. En nou sê hy vir my, 'n paar het gebel en gesê, hy's reg, ek kan hom haal en ons moet nou weer betaal. Hy sê, ek sal nie weer betaal. Ja, is jy ook so? Ja, jylle maak toe asof jylle heilig is en ek is nou. Waarom bloedig ek?
moet nou getuienis wees, nee. So ek kan nie daar gaan skree in die selfoon nie. Ek verstaan nie. En ek sê, Here, asseblief Here, hulle het nou gesê ons moet nou weer daai bedrag betaal. Maar as ek nou daar gaan staan, nee, dan maak dit dat hulle glad nie weet hoe hulle gaan nie. Weet jy, en ek gaan staan by die vrou, by die, dan tik sy daar op die rekenaar, dan tik, sy wil nie eindelijk vir my dit gee nie, maar sy sien nou maar, hier staan en niks, sy vraag vir die ander, kom kyk net gaan nie, tik hulle daar, nee goed meneer, ek sal ons met voetsel, maar jy skuld niks nie. Vers 17 sê iets baie kostbaar van ons geestelike lewe. Hy sê bid sonder ophou. En nou kan jy vir my sê, jy pastoor, wat praat jy nou, bid sonder ophou? Weet jy, ek het daar sommer net gou gebid, ek het net gesê my vriend, wat my gered het deur sy genade werk en wat so lief is vir my, Here sort hierdie ding vir my uit. So ek het gebid daar tussen en ek het vir hom gevra, weet jy sisters, jy kan selfs bid wat in jy inkopies hou, want dan gaan jy dit daar bietjie minder koop. Here, help my, hoor wat ek vir julle sê vandag, nee. Here, help my dat ek nie onnodige goed koop nie. My vrou nee, is 'n bakenhande van formaat. Kyk, wat ek vir julle sê nee, daai vrou nee. Nou kom sy, nee, ek het nou maar sommer 20 van hierdie gekoop. Terwyl jy bestuur, terwyl jy take vrug, terwyl jy werk, kan jy net vir die Here sê, Here, help my net in hierdie omstandighede. Here, gee my net wysheid om hierdie ding te hanteer. Here, help my om nie hier verkeerd op te tree nie. Here, help my nie om kwaad te word wanneer hierdie ou voor my inry. Dat ek hom bless, hè. Here, het jy al gesien as jy hulle bid? Sal jy voor my in hê? Julle dink ek kry dit nie reg nie. Gaan vra maar my vrou, sy is nie nou nie. Gaan vra vir haar, ek kry dit reg. Ek bless hom. Dit reg in die Here, maar dit vat werk in jou lewe om hierdie goed reg. Jy kan nie sommer net so alles reg kry nie. Dit vat tyd wat jy met God spandeer. En dis 'n wanopvatting dat net wanneer jy alleen in jou binnekamer is dat jy dan tyd by God spandeer. Dit is 'n wanopvatting. Jy's elke oomblik van die dag by die Here. Weet julle wat vir my die wonderlikste om nou hier te staan? Daar's 'n tyd wat ek baie moeilik gepreek het. Weet julle, ek is op my senuwees gewees, dis verskriklik nie. Ek moes omtrent 10 keer water drink nie, want my lippe is droog aan. Weet julle, is verskriklik om voor julle te staan. Maar omdat ek weet, my vriend staan hier by my, waar ek nie met julle nie. My vriend lei my. Die Here is groot. En die Here is 'n wonderlike God. 350 jaar gelede is daar 'n boek geskryf deur 'n brother Lawrence. Die boek is Practicing the Presence of God. Jy moet God se teenwoordigheid beoefen. Want anders gaan jy hom nie ken nie. 'n Vriend leer mekaar ken deur ons te. Hy leer wanneer jy ongelukkig is. Hy sien so op jou gesig wanneer jy ongelukkig is. En so moet jy ook weet wanneer God nie tevrede is met jou lewe. Jy moet groei in die Here. You must practice the presence of God. Jy moet dit beoefen. Hy het in sy maaltyd, wat hy voorberei het, het hy met die Here gepraat. Wanneer hy skottelgoed was, wanneer hy enige iets doen, het hy eindelijk gelof prys. Hy het God geprys en loof en alles wat hy doen. En weet julle, my ou moedertjie is nou 2 weke in my ouma, my kiewee, ek is so lief. Maar sy is nou lekker skam, want ek had in die spot gegeven. Ek sien dit so. Maar ek, terwyl ek dink oor my boodskap van hierdie week, toe hoor ek net my ma hier so, elke nou en dan, halleluja, prys die naam, Here, U is groot, U is wonderlik, Here. Hoor ek hoe praat sy met die Here die hele tyd. En dis regtig, hoor ek, is nou nie hier om haar beeld te blaas vandag nie. Sy praat so die hele tyd met die Here, en sy sê vir die Here die hele tyd gevoel sê, en Here, is U tevrede met my, is U dag, wat is wonderlik, man. 'N ingesteldheid wat so wonderlik is. En weet jy, broer en suster, wanneer jy met die Here begin op pad stap, dan doen jy dinge wat jy gewoonlik vir jouself gedoen het, doen jy nou vir hom. En dit maak dit soveel anders.
Want weet jy waar gewoonlik kwaad geword het vir myself as mense my indoen of my verkeerd behandel nê? Loof die Here en prys die Here want ek doen dit nou vir hom. Ek laat hulle vrede ervaar omdat hy in my lewe is. Dit is so belangrik. Selfs as dolf my sê gaan gooi die vullis uit, dan gaan stoot dit baie. Want weet jy daar het jy nog prys. Here, soos ek hierdie vullis nou uitgooi, Here, haal die ou nuwe goede uit my lewe uit wat nie daar hoort nie. Here, maak my skoon soos hierdie ou trommel wat gaan skoon gemaak, hè? Daar het jy gewen, meneer. Wonderlike goede. Ons moet wegkom van dit dat ons sekere oomblikke by God. En ja, ek wil net jy moet 'n spesiale tyd met die Here maak wat hy sê in sy woord, kom en kry maak jou deur toe. En kom praat met my verborgenhede. Daar is nog daardie tye. Maar hierdie broer Lawrence het die hele tyd aanhoudend met God gepraat. En weet jy wat? Hy begin korte gespreksgebede met die Here te doen. Hy begin kort sinne. Hy sal byvoorbeeld net sê, "Eers met my." Wat is dit? Hoekom moet ons hierdie verskriklike lang gebede bid? As ons net kan sê, "Die Here is met my." Ja? Is dit nie ons awesome om te kan sê die Here is met my nie? Ek wil U beter leer ken, Here. Help my om U beter te leer ken. Ek is U kind, Here. Is dit nie die wonderlikste gebed wat U ooit kan bid nie? Dankie Here dat ek U kind is. U het my kind gemaak hier in die kruis. Ek wil U meer vertrou. Hè? Dis al wat U hoef te sê. Here, ek vertrou U nie genoeg nie. Daar's 'n broer wat ek nou vir bid vanmôre. Hy weet wie hy is. Ek wil U meer vertrou, Here. Ek wil U meer vertrou. Ek wil U beter leer ken, ek is U kind, ek wil U meer vertrou. En Skrifte, o, dankie vir my lewe wat in Christus is. Hè? My lewe is in Christus en ek is in Hom en Hy is in my. Ek is 'n nuwe skepsel. Dink net, hè? As jy elke dag net vir die Here sê, dankie dat ek 'n nuwe skepsel is. Die ou dinge is verby. Kyk net, dit alles nuut geword. Ek is 'n oorwinnaar seun van die Here. Is dit nie wonderlik? U is my krag, U is my sterkte, U is my God. Daar is niemand soos U nie. Dis die wonderlikste gebede en jy hoef nie heeltyd alleen te wees om te sê nie. Jy kan dit soms hoef tussenin sê. En as jy by jou baas sit dan sê jy sommer, daar is niemand soos U nie, Here. In my gedagte. Ek bedink dit, Here. En U sal hierdie baas vir my uitsorg, dankie, Here. Musikante ontwikkel 'n vaardigheid om 'n musiekrolle te kan speel. En hulle moet dit inoefen. En so moet ons inoefen om in die teenwoordigheid van die Here te wees. Jy moet herinneringstegnieke gebruik. Jy weet, jy moet op jou spieël sit. As jy daar voor jou spieël sit, ek is uitverkoor, ek is gewas deur die bloed van die Lam. Ek is meer as oorwinnaar deur Jesus Christus. Skryf dit vir jou op plekke neer op jou lessenaar. Op jou spieël waar jy jou tande borsel. As jy jou tande borsel sê ek is so mooi vir die Here, hè? Ja. Gebruik tegnieke om jou te herinner aan die realiteit van God. Dat jy werklik kan sing, He is real to me. The Son of God is real to me. Ken jy nog? Ja. Kan ons dit gou sing? Ja. He is real to me. He is real to me, the Son of God. He is real to me. Now we are getting to fair. I saw him once. Reality. Boeders te ouders.
te mediteer in die woord van God. Dawid sê, dag en nag is ek in die woord. Dag en nag soek ek die woord. Want U is die waarheid, U is die lewe. U woord is my krag. As ek die woord hier in my gees kan laat begin settel, dan kan ek weet wie God is. Want as ek nie God se woord ken nie, hoe kan ek weet wie God is? Amen. Maar as ek sy woord hier in my hart ronddra, dan weet ek dat hy begeer om my vriend te wees. Hy begeer om daar by my te wees. Hy begeer om, wat is, weet jy broer en sister, ons worry ons self so dood oor al hierdie dinge in die lewe. Huh? Is dit waar? Ja, ok man, is net ek wat dit beteken. Julle, ek sien julle worry oor niks. Maar wanneer jy genoeg woord in jou berg, wanneer jy genoeg woord in jou gees het, dan drijf dit kommernisse weg, bekommernisse weg. Dan worry jy nie meer nie, want wat kan die wereld aan my doen? Amen. Jy kan net my leven neem, iemand kan nou net daar instap en denk, oh, ons gaan hierdie pastoor stom maak, en my skoot skiet in my doodpaak, maar dan weet hulle nie, ek gaan vir eeuwig en eeuwig en eeuwig leven, so wat kan die mens my aan doen? Amen. Maar as ek God nie dien nie, en ek het die honger my lewe, kan hy my in die eeuwige verdoemenis plaas, en ek kan sê, ek ken jou nie. Maar vanmorgen is hy nog een God, wat sê, kom, maak jou hele gebeente, jou binneste, maak dit vol van my woord, ek oordink die woord dag en nacht, Heere, o Heere, ek wil die loof, my siel wil die Heere loof, ek spreek my siel aan, weet jy my broer, my sister, is tyd dat jy jouself aanspreek, jou lichaam is een leide woord, hy wil nie die Heere loof nie, jy moet vir jou siel sê, siel, jy sal opstaan, altyd versheer, ek grip jou aan jou baard, wat jy nie eens het nie, en jy staan op, en jy sal die Heere loof, want dit is waardig om geprys en aanbid te word. Dis die koning, wie ons gelukkig is, prys sy naam. Ek sluit af met een paar powerful tekste, Kolossense 2 vers 14, en die skuldbrief, sê vir die ene langs jou, daar is die skuldbrief wat teen my was. So jy hoef nie eens meer bang te wees as jy postkantoor toe reis, hoor. En die skuldbrief teen ons wat met sy insettinge ons vyhandig was, het hy uitgedelf en weggeruim, deur dit aan die kruis vas te slaan. Jy is vry, jy het niks meer goed wat jy hoef te dra nie. Nadat hy die owerheid en die macht uitgegeven het en die openbaar tentoongestel het en daar deur vir ons getriomfeer het, vyand, jy het geen reg in my lewe nie, jou hande maar vie, jy het nie mag en gesag oor my nie, want Jesus Christus, my vriend, het nie gesag oor my lewe. Amen. Ek is een koningskind, Johannes 4 vers 23, maar dan kom die eeuw, en dit is nou, en eindelijk sê jy dit elke keer vir elke oomblik van die dag, dan kom die eeuw, en dit is nou, wat die Heere ingryp in my omstandighede, van hy self woon en hy red my uit en hy help my, so dat sy eeuw en nou, wat in die ware aanbidders, die Vader in gees en in waarheid sal aanbid, dit maak nie saak waar jy is nie, jy kan hom aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. Daniel 2 vers 12, wie is gewaarheid oor Zuid-Afrika? Oor is net ek. Want dan is ek blij, as jy vir die rechter hier is nie gewaarheid is nie, dan is het fijn. Want weet jy wat? Die Heere is bezig om in hierdie land van ons so lekker paaikie te loop en by die Weskaap nog meer. Want hy vat ons nou dag vir dag. Een vriend gaan nie, en hy kom kuier vir jou een dag, en dan gaan hy so vir 2 maande weg nie, want jy het om nie meer nodig nie, want hy het genoeg reën in die damme geval. Maar hy vat jou elke dag, en hy geef jou die water wat jy nodig het. Kan ek vir jy vanmorgen profiteer? Ons gaan nooit sonder water wees. Ons gaan nie sonder water wees nie, maar ek weet nie of ons damme gaan vol wees nie, want die Heere wil ons op ons knieën. En die Heere gaan ook regerings aanstel en afstel, en ek weet nie wanneer dit gaan gebeur nie, maar moet jy nie wanneer daarover verder nie, want hoor wat sê Daniel, Daniel het toe gesprek en gesê, mag die naam van God geprys word, van eeuwigheid tot eeuwigheid, want die wysheid en die krag is syne. Begin het proklameer, hy toch verander die tye en die geleenthede, hy verander die tye en geleenthede, hy sit konings af en stel konings aan, hy verleent wysheid aan die wyse manne en kennis aan die wat in sy. Hy is die God wat alles doen. Hou op met wat hy oor die Here, bid vir die Here, begryp die Here vas
en sê, Here, ek vertrou U dat op die regte tye sal U inkom en U sal deurkom vir ons land. Sagaria 10 vers 1, ek is so mal daaroor om hom te lees vir ons wat nou weer nodig. Bid tot die Here om reën in die tyd van die laat reën. Eilik sê as die reën al verby is, nee, bid tot die Here en hy hoor jou. Hy sê maak nie en die Here maak nie weer met en hy sal dat hulle stort reën gee plat op die veld aan iedereen. God sal sorg vir ons. Prys sy wonderbare naam. Hou op met worry. Ja, doen jou bes. Ek stort maar in my plastiese panikeer. Ek gaan gooi dit uit in die toilet, whatever. Ja. Ek doen my bes om te help waar ek kan. Maar my vertroue is nie in die Kaapse regering om vir ons water te gee. My vertroue is in die Here wat lewe gee. Prys sy wonderbare naam. Sal U saam met my staan? Ek wil iemand saam met my proklameer. Sal U proklameer? En U glo dit wat U proklameer. Here, ek weet wie U is. Jy moet eerste plek, moet jy weet wie God is. As jy nie weet wie God is, nie gaan jy hom nie vertrou nie. U weet my, ek weet wie U is. Ek weet wat U oor Uself sê. Ek weet wat U oor Uself sê. Ek weet wat U oor my sê. Ek weet wat U oor my sê. Ek is 'n nuwe skepsel. Gewas deur die bloed van die Lam. Ek kies lewe vir môre. Ek kies lewe. Volgens Deuteronomium 30 vers 19. Ek is 'n ambassadeur vir die hemel. Dankie dat U my insluit van agter en van voor. Hoor wat sê die Here in Engels? I shut you in and I shut the devil out. In die kring waar ek beweeg met my vriend is die duivel nie welkom. Jy is uit daar. Jy is uit die sirkel waar God beweeg. Maar weet jy wat, as jy dit net sal besef in jou lewe nê, God loop nie waar die duivel is. En as God in my bly, jou duivel gaan net geen plek daar nie. Ek is God se kind. Hy sluit my in en hy sluit die duivel uit. Die duivel wil steel, sê dit. Want dit is waar. Die woord sê hy wil steel. Maar when the enemy comes in, like a flood, the spirit of the Lord will raise up a standard against him. Dis of daar 'n muur teen hom kom wanneer hy in jou kom. In die naam van Jesus, prys sy naam. O, halleluja. Dankie Here dat alles ten goede meewerk vir my. Wat 'n kind van God is. Halleluja. Ek het onreg om in die oorwinning, om my oorwinning in Jesus Christus te lewe. Halleluja, prys sy naam. Dankie vir u restaurasie, sê dit. Dankie dat vanoggend my tyd is om te begin om 'n nuwe verhouding met my vriende in Jesus naam. Steek jou hand op. Dankie Here dat ons vanmôre na u toe kan kom en bid tot u Here. Ons beste vriend. Soos wat daai broer 350 jaar gelede 'n boek geskryf het, I want to know your presence. Wil ons vanmôre verklaar as kerk van die Here, we want to know you more. Ons wil weet as jy kom, soos wat Adam en Eva ervaar het, jy sê nou, wil ek weet, my God is with me all the time. Elke oomblik, elke plek, elke beweging wat ek maak, is die Here by my. Hy is my vriend, my krag en my sterkte en my God wat baie naby aan my is. Dankie vir die gemeente dat ek hulle aan U kan opdra vanmôre met die wete U sal ons nooit los nie. U sê U sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. En in daardie rus gaan ons vandag hier uitstap in Jesus se kosbare naam. En die kerk van die Here sê, Amen. Wil die Here.